is uit tussen die digitale jongklom. Ik zal mijn best doen voor jullie. Ik heb hier twee kennissen gekies om te wijzen hoe afhankelijk die sportkunstenaar, die dichter en die schrijver is van die appendixen, die schoenpunten, die neuzen, die dubbele koppen, die aanhangsels en uitsteeksels, die afscheidings enzovoort. En hier het ons een tekening van hoe dit zal lijken als die regering tevreden gehou moet worden. Een mooi kaal kop, dit is nog toegelaat, maar dan nie een dubbele een. As jy nie kan sien, maar dit is nie, sê hulle, moet jy hier kyk, dan kan jy daar skryf wie dit is. Verder is daar niks wat wild uitsteek, afgesky word, of geappendeer is. En wat ek hier het, is een aanhaling uit Hegel, om hier te begin. Ek noem die gedigie vir die sportprint tekenaar teen Hegel. Want Hegel het gesê, en ek sal nou in Engels lees, but even the portrait painter, who has least of all to do with the ideal of art, must flatter, in the sense that all the externals in shape and expression, form, color, features, the purely natural side of imperfect existence, little hairs, pores, little scars, warts, all these he must let go, and grasp and reproduce the subject in his universal character and enduring personality. Mens moet het stier vir Paul Machetier, het ek nie. Goed, nie gaan ons. Lang lewe, ja, lang lewe, al die zwaar behangde ou menere. Wat sal ons sonder hulle lelle maak? Waaraan sal ons ons kan haak as aan die attribute en appendixe van vername kokkedore? Wat sal ons sonder hul poree maak? Hul sproete, pokke, are, ore, elke frons en frat veelsprekende as hul gladgebakte woorde. Onthou julle vir PW, daai lang lip krokodil, met sy pantokrator slinger, die dilly vinger van die uistervuis, swaai hy ons lig langs soos die heer. Nou het ons vir Mishlozi Paraoog met sy priesterlike sproeikanon. En een pramtaat van 21 kinders plus een liefde vir machine geweer. Onthou julle vir Van Riebeek met sy ronde hoed, Bataafse vere, want daar het het begin. Die fucking lokke moet bedek wees as hy perdeknolle aan slim Harry sluit vir goeie Christen pere. Onthou julle vir Whisky Pik met sy kromnees soos 'n bloedhavik. Vir Rhodes, die Anglo-Saxon, met sy kaktusklou wat edelstene uit ons klippe pluk. Ou Kreur met die hangbek. Wat by Wilhelmina wou gaan kla. Lang lewe, ja, lang lewe al die swaar versierde bere. Wat sal ons sonder hulle kettings maak, waaraan ons ons kan haak? Wat maak ons sonder die slurpe, snorre, skille van die skurwe akkedisse? Wat sal ons minus hulle stekels doen? Hulle peule, koppe, neuse, hare, de leste spruit veelsprekender as hulle borrelende mangat woorde. Onthou julle vir F weer? Met die Nederduits skynheilige gevraat? En Balthazar met sy wilhond snoet en benede buffelse gelaat? Kyk Mugabe met die lipgeet van het kruis. Om Alena nie te noem nie met sy dubbele madoombiebek. Nou is dit ou kamerad blyd met sy vlijm mochel morone smoel. En Mantashi ouwe makker met sy mok in Doona bokkebaard. Lang lewe,
Lang lewe die vunzige aasgiere. Wat zal ons zonder hulle snavels maak? Waaraan zal ons ons kan haak? As aan die stingels klauwe kleren van al die opgedrukte korte kokkeleren. Wat zal ons binnen hulle katrolle doen? Al pote, schnozzels, kiewe, oore, elke spekrol sprekende, as een merijn van woorden. Maar alle grapjes op een stokje. Die mag zoek altijd pasmaat, kerels. Een goed kastreerde superman, met okseldonsies afgeskeerd. Die mag wel eenvoud in een heerser. Beslis geen baard of papegaai aan hom wat oor ons koning praat. Een tronie sonder frons of vloek, sonder puiste of pohaai. Die mag wel een homunculus op een moese pedestal, wat nie kan skyt of haversaai, nie skiet of lig of drolle draai, nie heel of steel of holle naai. Een gladde lengte stoort hem paal. Is dit hier nou die spotter, skrywer, digter, tekenaar, sy liggie afgedamp in Noord-Oost-West-Suid-Afrika, maar geen lel of bel nou meer in ink verleng, gekleur, beskip, getrek, gerinkel, opgewend, moet standbeelde weerstaan. Swaiend, waardig, onbesproken, fascistisch kaal geskaaf vir ons om te gedenk. Lang lewe, nee, lang lewe die vente met die praalfestoen. Al stortkop, vlag en disselboom sal ons tot kapstok maak van ons kritiek. Nog elke skeet en kwak een moerse grap mimiek. Laat ons die mense lei met lach, vergeile ou komkommers wat al daags vergryp aan ons triljoene. Ons sal nog onbeskofter raak, oor al pense sonder grense, en al handskit sonder eer of krag. En dis nog net die een geslag. Ek kan nie wag vir die pampoene, die meloene in die parlement, die venusse van Zumawol, een kwadril van spikvet wijfies met chocolatekoeken vir die president. Niemand, nog hierop.